Salams and welcome. Thank you for joining me in part number 238 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. Ons is besig nou met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful, in die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode 238, hoofstuk nommer 15, die rots, Surah 15, Al-Hijr. Afdeling 4 van hoofstuk nommer 15. Genade vir die regsskapene Abraham. Laat ons weer lees. Genade vir die regsskapene Abraham. Voorwaar, hulle wat bewus is van Allah sal midden tuine en fonteine wees. Betree dit in vrede en veiligheid. En ons sal alle bitterheid en raak uit hulle harte uitroei, en as broers op verhewe trone sal hulle teenoor mekaar sit. Vermoeidheid sal hulle daarin nie aantas nie, ook sal hulle nie daaruit verdryf word nie. Stel my dienaars in kennis dat ek die vergewensgesinde, die barmhartige is, en dat my straf 'n pynlike straf is. En stel hulle in kennis van die gaste van Abraham, toe hulle by hom binnegetree het, het hulle gesê, vrede. Hy het geantwoord, ons vrees julle. Hulle het geantwoord, moenie vrees nie, ons bring u die goeie tyding van 'n seun wat baie kennis en wysheid sal besit. Hy het gesê, bring julle my goeie nuus terwyl die ouderdom my reeds ingehaal het? Waarom gee julle my dan dit nuus? Hulle het gesê, ons bring 'n blye tyding met waarheid. Wees u dan nie een van die wanhopiges nie? Hy het gesê, wie ander is wanhoop aan die genade van sy Heer, behalwe die dwalendes? Hy het gesê, wat is julle taak dan, o boodskappers? Hulle het geantwoord, ons is na 'n misdadige volk gestuur, behalwe die volk van Lot. Ons sal hulle almal red, met die uitsondering van sy vrou. Ons het verorden dat sy voorwaar met die agterblywenes sal wees. En dit is 239 of episode number 15. Alhamdulillah Rabbil Alamin.